Ek is Isak Wolvaardt hier van Drotsky en ons is vandag hier by John Dre Brink op Groot Versante Kraal waar ons vir hom 'n aanleg gedoen het. Ons werk al 'n geruime tyd saam met John Dre, seker vir die laaste 2, 2,5 jaar wat ons in verbintenis is om hierdie aanleg vir hom moontlik te maak. John Dre het na ons toe gekom met 'n paar behoeftes wat hy wil graag bevredig. Hy het bestaande toerusting gehad, hy het 'n pul aanleg, hy het stoorplek nodig gehad vir 'n paar van sy graanprodukte. Daarna wil hy sy pul formulasie baie meer akkuraat hê. Daarvoor wil hy graag een plek hê waar al die graan inval voor dit deur die hamermeel gaan en in die res van sy aanleg ingaan. Hy het ook 'n bietjie van 'n spasieprobleem gehad in hoogte en 'n ander paar beperkings wat ons ook vir hom moes uitsorteer sodat al sy behoeftes voldoen kon word. Om die menslike foute daarmee uit te stryk, het ons vir hom 'n batching stelsel ingesit wat geautomatiseer is sodat die voerformulasie baie meer akkuraat is. Die in- en uitlaai daarvan is als gemekaniseer en daar is nie menslike foute wat kan insluip nie. Eerstens het ons twee 6 ton graan stoorbins vir hom en twee 8 ton stoorbins waarin hy al sy grane stoor. Hy kan tot 4 verskillende graanprodukte op een slag veilig en beskerm hou sonder te veel mites en goggas en soveel meer wat hier kan inkom. Dis 'n geslote stelsel, so dit sluit alle onkruid en so uit. Om hierdie 4 damme of om hierdie 4 bins vol te maak, het ons vir hom hierdie mobiele verstelbare afwegaar gemaak. Hy kom met 'n massasak, tap af hierin en hy stel hom waar hy hom wil aftap in enige van die 4 bins, afhangende van die graan wat binne in die auger is. Omdat spasie regtig vir John Dre 'n probleem was, het ons al 4 bins in een lyn afgesit en elke bin het sy eie auger wat hom dan invoer in die batching stelsel. Soos jy sal sien, hier loop al 3 augers en dan die laaste bin, daar is sy aflaaipunt. En dan elke bin het ook 'n sluis waarmee jy dan met die hand kan leegmaak sou daar enigstens 'n probleem wees met die graan. Volgende het ons ons batching hopper waar al 4 die bins intap. Al die grane kom eers hier in. Hierdie batching hopper is op load cells. Dit word afgeweeg en word deur die skaal geautomatiseer en hy trek van elke graan die hoeveelheid wat hy nodig het vir sy mengsel. Hierdie batching hopper het ook 'n skroef wat onder deur gaan en om dit maklik af te laai, waar die skroef onder hom weer uitvat na die hamermeel toe. Nadat die batching hopper al die grane afgeweeg het, dan voer dit binne in ons M36 bottom drop wat deur die beheer van slegs een knoppie deur een persoon die hele skakelbord, al die hamermeel en al die maaltoerusting aanskakel en hy reguleer ook die tempo waarteen hierdie masjien gevoer word. Dan op die bottom drop het ons ook 'n dubbele magneetrui stelsel wat alle staal wat dalk in die graan kan wees kan vasvang voordat dit binne in die hamermeel beland. Daardeur sal spaar jy 'n klomp siwe. Nog 'n behoefte wat John Dre gehad het was om sy sojaoliekoek wat klaar gemaal wat fyn is ook in sy menger te kry. En daarvoor het ons vir hom hierdie 6 ton live bottom bin verskaf wat ook 'n vibratory motor op het aangesien dit iets is wat redelik gereeld kan pak, en dan het hy ook nou sy gearbox wat met die skroef onder deur gaan wat die live bottom bin dan nou uitvoer binne in die skroef wat in sy menger invoer. En dit is hoe ons integreer met die bestaande masjinerie, die hamermeel sowel as die live bottom bin, alles voer in die bestaande masjinerie wat hy reeds het en ons pas aan sodat dit vir hom gerieflik is sonder te veel skuwe en te veel veranderinge. Wat die elektriese panele aanbetref om hierdie hele aanleg aan te voer, 'n man sal dink dit moet baie moeilik wees, maar eintlik is dit so eenvoudig soos die druk van een knoppie. So hierdie paneel is geïntegreer saam met die LS1000 van LMI. Deur net die knoppie hier op die skaal te druk, sal hierdie paneel homself aanskakel. Hierdie paneel is vir die bins met die augers wat alles na die batching toe werk. Wanneer hy op gewig is op die een produk, skuif hy outomaties oor na die tweede produk, so ook met die derde en vierde, totdat die hele mengsel in die batching bin is, waarvan ons oorbeweeg na die hamermeel se paneel, en by slegs met die druk van een knoppie hanteer dit al die maalmasjinerie op een slag. Sou daar enige probleme wees en jy moet 'n masjien uitskakel of een van die toerusting, kan jy ook al die knoppies oorskakel na manual toe en jy kan almal met die hand hanteer. Maar tegnies het jy nou net een man nodig om al hierdie masjiene te handhaaf en dit is net deur die druk van 2 knoppies en verder hardloop alles seepglad. John-Dre het 'n paar behoeftes gehad. Sy berging is nie meer 'n probleem nie. Sy integrering met sy ou bestaande masjinerie is 100%. En sy mekanisasie daar agter is baie goed. Hy gebruik nou slegs een persoon om hierdie hele aanleg te hanteer. Drotsky het aan sy behoeftes voldoen. Stuur vir ons joune, jy is dalk volgende. Noem dit en ons doen dit.